wees versigtig met dit wat in jou hart aangaan want dit bepaal jou hele lewe Spreuke 3 vers 24 Dit is regtig so belangrik dat ons geduldig onsself moet afvra wat gaan aan in my hart En ek het nog al die afgelope ruk geskrik toe ek besef hoeveel skermtyd ek spandeer op my selfoon en op my rekenaar en op vir die TV dalk en op verskeie platforms. En dit het my laat besef dat daar geweldig baie gebeur tydens daai skermtyd. Nou, 'n mens besef dit nie, maar onbewuslik is dit waarna jy gereeld kyk definitief die dinge wat jou voed. Dit het verseker 'n invloed op jou. 'n Mens moet jouself baie keer afvra, het hierdie dinge waarna hy kyk 'n goeie of 'n slegte uitwerking op my? Obsesionele media is daar soveel voorbeelde van dinge waarna ons kyk wat ons dikwels angstig kan maak. Ons vergelyk dalk onsself met ander. Daar's dalk baie druk op ons om sekere dinge te bereik. Dis die eerste negatiewe uitwerking wat dit kan hê. Dit kan jou dalk jaloers of negatief maak. Jy kan dalk voel, maar hoekom het ek nie hierdie dinge nie? Jy kan jouself dalk begin vergelyk en dan raak jy onseker oor jouself. Um jy dink dalk jy's nie goed genoeg nie. Dis een van die dinge wat kan gebeur. Baie keer kyk ons na sekere video's en dis nou veronderstel om snaaks te wees en mense moet nou 'n goeie sin vir humor hê. Maar die dinge waarvoor jy ook lag, sê baie van jou karakter en wat in jou hart aangaan. Jy lag dalk vir iets en jy's onsensatief teenoor iets wat eintlik baie ernstig is en dit verklap dalk baie oor hoe jy regtig dink oor die lewe en jou ware karakter. Dit's asof ons sekere dinge net oor sien. Ons kyk Flix waarin daar verskriklike vloektaal is en ons sien dit maar net oor. Ons kyk dalk na sekere prente en dit kan dalk effens vulgær wees of dit kan dalk sekere mense stereotipeer of ehm um, as sekere mense soos objekte voorgestel word, kyk ons daarna en ons dink ag, dis nou maar die norm. Maar daar's verseker een of ander uitwerking onbewuslik op 'n mens wanneer jy gedurig na sulke goed kyk. Daarom moet jy jouself net weer opnuut afvra, is die dinge waarna jy kyk en waaraan jy so baie tyd spandeer elke dag, is dit dinge wat die Here sal verheerlik? Sal dit nie soveel beter wees om eerder net te fokus op die woord van God of op 'n lofprysinglied van die Here of 'n belofte van God nie? Salonie soveel meer waarde in jou lewe wees as jy net so bietjie meer selektief is oor dit waarna jy kyk nie. Nou dit waarna jy kyk is baie keer, ek het al ook gehoor dat mense sê maar hulle weet dis dis verkeerd, maar dit beteken nie om te hulle daarna kyk dat hulle saamstem met dit wat gebeur nie. Maar dit is net so sleg want op 'n manier stel jy jouself nog steeds oop daarvoor. Nie dat dit enigszins krag het nie, maar Ongelukkig is jy besig om jouself dan te vul met sekere dinge. So kies eerder baie selektief waarmee jy jouself vul. Onthou, dit wat jy gedurig sien het definitief 'n onbewuslike effek op jou. Dit is nou maar net so. So daarom moet ek en jy, vir al ons wat kinders is van God, ons moet so versigtig wees met dit wat ons na kyk, dit waaraan ons tyd spandeer en dit wat in ons harte aangaan. Ja jy met jouself dikwels afvra is hierdie dinge wat nou in my hart aangaan, is dit iets wat resoneer met die Here se wil vir my lewe en met God se koninkryk? Of is dit iets wat resoneer met die wêreld en met wat almal dink oulik is of populêr is of snaaks is? En so kan jy jouself maar meer en meer begin toets en evalueer en eerlik raak met jouself oor dit waarna nou jy kyk. En dit kan dalk voorkom asof dit positiewe motivering vir jou is. Maar dalk is dit iets wat jou eintlik net misoedig maak. So wees veral versigtig met dit wat in jou hart omgaan en gee vir die Here weer daardie ruimte om absoluut jou gedagtes te vul, jou hart te vul. Vra vir die Here om jou te wys waaraan spandeer jy miskien heeltemal te veel tyd en hoe gaan jy op 'n manier weer uitkom by die koninkryk van God? en weer bewus raak van sy genade en sy goedheid in jou lewe.